Ek groet u baie welkom hier by ons woordbediening vandag. Ek vertrou dat ek u veilig en gesond vanoggend ontmoet. Ons buig die hoofde. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Amen. Broeders en susters, kom ons lees vanoggend saam met die Here se woord. Ons lees uit die boek Rigters en ons begin daar by hoofstuk 6 vers 1 lees tot aan die einde van vers 24. Rigters hoofstuk 6 vanaf vers 1. Die Israeliete het gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here en hy het hulle 7 jaar lank oorgegee in die mag van die Midianiete. Hulle het die Israeliete hard behandel en daarom het hulle langs die bergstroompies in grotte en in ander ontoeganklike plekke gaan bly. Wanneer die Israeliete iets gesaai het, het die Midianiete teen hulle opgetrek saam met die Amalekiete en ander mense uit die ooste. Dan slaan die Midianiete kamp op en vernietig die opbrengs van die land, selfs tot by Gaza se wêreld. Hulle het nie 'n dier in Israel lewend agtergelaat nie, nie 'n skaap of 'n bees of 'n donkie nie. Die Midianiete het met hulle veetroppe gekom en hulle het kom tent opslaan. Hulle was so baie so springkane en hulle kamele kon nie eens getel word nie. Hulle het die land kaal gestroop. En toe die Israeliete het toe om die na die Here geroep om hulp. Toe hulle tot die Here roep om hulp teen die Midianiete, het die Here 'n man gestuur om onder die Israeliete as profeet op te tree. Hy het vir hulle gesê: "So sê die Here, die God van Israel, ek het julle uit Egipte laat wegtrek en ek het julle uit die plek van slawerny bevry. Ek het julle gered uit die mag van Egipte en van almal deur wie julle verdruk is. Ek het hulle plek gemaak vir julle en ek het hulle land vir julle gegee. Ek het vir julle gesê, ek is die Here julle God. Julle mag nie ander gode dien, die gode van die Amoriete in wie se land julle woon nie, maar julle het nie na my geluister nie." Daarna het 'n engel van die Here gaan sit onder die groot boom in Ofra wat behoort het aan Joas die Abseriet. Net sy seun Gideon was besig om koring uit te slaan in 'n parskuip waar hy weggekruip het vir die Midianiete. Die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê: "Die Here is by jou, dapper man." Maar Gideon het vir die engel gesê: "Ekskuus meneer, maar as die Here by ons is, waarom kom al hierdie dinge oor ons? Waar is al sy magtige dade waarvan ons voorvaders ons vertel het, toe hulle gesê het die Here het ons uit Egipte bevry? Nou het die Here ons in die steek gelaat. Hy het ons oorgegee in die mag van die Midianiete." Toe het die Here na Gideon toe gedraai en vir hom gesê: "Gaan met die krag wat jy het en gaan red die Israeliete uit die mag van die Midianiete. Toe ek stuur jou." Maar Gideon sê vir hom: "Ekskuus meneer, waarmee sal ek die Israeliete gaan red? Die familie waaraan ek behoort is die armste in die hele Manasse en my pa se kinders het van hulle almal ek die heel minste aansien." Die Here het hom geantwoord: "Ek is by jou en jy sal die Midianiete verslaan asof hulle daar nie meer een van hulle is nie." Gideon het vir hom gesê: "As u tog so vriendelik wil wees, doen tog vir my 'n wonder dat ek kan weet dat dit u die Here is wat met my praat. Moenie hier vandaan af pad gee nie, dat ek net gou 'n offer
voor u kan kom neersit. Toe sê die Here, ek sal wag tot jy terug is. Gideon het toe 'n bokkie gaan gaar maak en van 16 kilogram meel het hy 'n brood sonder suurdeeg gebak. Hy het die vleis in 'n mandjie gepak en die saus in 'n pan gegooi en vir die engel van die Here gebring onder die groot boom. Toe Gideon dit nader bring, sê die engel van God vir Gideon, vat die vleis en die brood sonder die suurdeeg en sit dit op hierdie rots en gooi die saus daaroor. Hy het toe so gemaak en toe raak die engel van die Here met die punt van die stok in sy hand aan die vleis en aan die brood. 'N vuur het uit die rots uit opgevlam en die vleis en die brood verteer. Daarna is hy van Gideon af weg. Gideon het besef dat dit die engel van die Here was en hy het uitgeroep, "Ag Here my God, ek het die engel van die Here van aangesig tot aangesig gesien." Toe sê die Here vir Gideon, "Wees gerus, moenie bang wees nie. Jy sal nie sterf nie." Gideon het net daar 'n altaar vir die Here gebou en dit genoem die Here gee rus. Die altaar staan vandag nog in Ofra van die Abesiriete. Ons lees tot sover. Ek wil in die prediking van die Here se woord hierdie gedeelte met u behandel en dan in die besonder in fokus op die woorde wat ons lees in vers 12. Daar lees ons: Die engel van die Here het aan Gideon verskyn en hy het vir hom gesê: "Die Here is by jou, dapper man." Geliefde broeder en suster in ons Here Jesus Christus, wanneer dit swaar gaan, wanneer dinge begin sleg lyk, dan vind jy dikwels dat mense geneig is om te begin laag lê. Hulle onttrek. Hulle kruip weg. Probeer maar hulle eie ding doen. Nou begin dit gaan oor uithou. Oor oorleef. En oor vasbyt. Dit is ook in sulke tye wat die mense vra, hoekom moet ons tog so swaar kry? Of selfs vra, hoekom laat die Here sulke dinge toe? Nou, geliefdes, dit is juis in sulke omstandighede wat ons vanoggend vir Gideon in die bladsye van die Bybel ontdek. Israel beleef een van die swaarste tye in hulle geskiedenis. Een van die moeilikste tye vandat hulle uit die land Kanaan uitgetrek het. Hoe tragies is dit tog nie? As die Bybelleser terugdink aan die glorieryke intog in hierdie beloofde land, dan lyk alles nou so droewig, so sonder enige uitsig. Hoe kon so iets gebeur het? Mense met 'n trotse geskiedenis, 'n geskiedenis van geloof en sukses en oorwinning, sukses en glorie. Wat het tog van dit alles geword? So 'n trotse volk, 'n trotse groep mense wat nou 'n wegkruip bestaan van oorlewing probeer lei. Uit hierdie toestand, broeder en suster, kan ons sekerlik
heel wat parallelle trek met die tijd waarin ons vandaag leef. Dat soveel mense wat worstel in een dag tot dag bestaan. Daar is nie meer veel te zien van die glorie en die succes nie. Waarheen gaan dit toch? En waar gaan dit eindig? Hier die vraag, hier die toestand, het natuurlijk ook betekenis voor die kerk van vandaag. Daar is ook zoveel te zien en te leer voor die gelovigen van vandaag. Dit praat immers met ons elkeen oor ons eie lewe en oor ons eie stryd en ons omstandighede. Ja, die stryd teen die sonde en die verwagting vir die toekoms moet by ons ook gemeet word aan hierdie deel van die geskiedenis in die boek Rigters. Kom ons begin dan om die parallelle uit hierdie hoofstuk na vandag toe te trek. Ons oordenk die gebeure rondom die roeping van Gideon, die rigter. Ons vra hoe ons Godse hand in so 'n moeilike tyd moet raak sien. En ons hoor of hy ook vir ons 'n plan het in 'n tyd van onsekerheid en van druk. Sal God dalk verskyn? Sal God dalk vir ons uitkoms bring? Op 'n verrassende wyse hoor ons hoe God wel 'n boodskap van verlossing vir sy kinders in nood het. Maar in hierdie hoofstuk is daar nog meer as dit, want ons hoor ook verder hoe dat hierdie bevryding van Godse kinders duidelike opdragte vir hulle inhou. En daarom kyk ons vanoggend na drie sake wanneer ons hierdie geskiedenis van nader beskou. Die geskiedenis oor die roeping van Gideon. In die eerste plek kyk ons na die hopelose toestand van Godse kinders. In die tweede plek kyk ons na die wonderlike plan van God vir hierdie bevryding. En dan in die derde plek kyk ons na die duidelike opdragte wat daar vir Godse kinders in so 'n situasie ingehou word. Ons begin dan deur te kyk na die hopelose toestand van Godse kinders. Nou, broeder en suster, wanneer die engel van die Here onder die groot boom in Ofra aan Joas se seun Gideon verskyn, is Gideon eintlik maar 'n simbool van Israel se hopeloosheid. Ons lees sy eie mense dink nie eintlik eers veel van hom nie. En selfs die stam van Manasse, waarvan Gideon 'n deel vorm, op daardie stam word daar selfs neergesien as die minste van sy eie arm familie. Is Gideon se selfbeeld maar laag. Nou lees ons die Here ontmoet hom hier waar hy besig was om koring uit te slaan op 'n parskuip. Nou, om te lees dat hy koring uitslaan op 'n parskuip, vertel vir ons op sigself al baie. Die parskuip was 'n plek waar daar druiwe uitgetrap is en 'n parskuip was ingegrawe laer as die grondoppervlakte. Gideon dors dus nie koring
met de dors slee op die hoogte soos dit gebeur het in daardie tyd waar die wind die kaf kan wegwaai nie. Nee, hy is alleen onder in die parskuip waar hy die koring daaronder met een stok probeer uitslaan waar niemand hom kan sien nie. Hy kruip met ander woorde weg terwyl hy alles doen met sy best probeer om tenminste net ietsie te kry om weer te kan oorleef solank hy net nie onnodig aandag trek nie. Maar dis nie al nie. Wanneer Gideon die engel antwoord, dan kom ons achter dat dit eintlik nog slechter gaan as wat het so ver lyk. Want broeder en sister, geestelik gaan dit nog baie meer beroerd. Die Heere het hulle verlaat, lees ons. Die God wat deel was van hulle trotse geschiedenis, hy het hulle verlaat. Hy onthou nog van die dinge, sê Gideon, wat die ou mense vir hulle vertel het. Maar al die wonderlike tye, sê hy, is nou iets van die verlede. Daar is nou geen tekens en geen wonders meer nie. Dit is amper asof die ou mense se verbondsgod hulle net so gelos het. Hulle het niks meer om op te vertrou nie. En hulle het ook niks meer oor om voor te hoop nie. Hoor u, broeder en sister, dit is asof dit die Here se fout is dat Israel so swaar kry. Hier word niks genoem wat wys dat daar 'n besef is van afgodsdienst en van ongehoorsaamheid nie. Sien u, die mense is al so afgestomp dat hulle glad nie meer die vermoë het om God se hand in hulle lewens raak te sien nie. Hulle soek ook wonderwerke en tekens. En sulke dinge begin gebeur in die geskiedenis, broeder en sister, wanneer mense die Here nie meer waarlik ken nie en hom nie meer dien nie en ook nie meer reg in hom glo nie. En nou verval hulle in 'n soort van 'n wonderwerkagtige tipe geloof waar spesiale tekens en uitsonderlike gebeure al is wat vir hulle God se bestaan en sy betrokkenheid nog kan aantoon. Hulle het kontak met die Here verloor. Hier sien ons dat dit die mens is wat vir God verlaat het en in die proses daarmee alle insig verloor het. Soveel so dat God nou as die afwesige die so beskuldig word. Daar is ook geen vertroue in God meer oor nie, want daar is geen kennis van God meer oor nie. Dis net 'n paar flikker gedagtes van die voorvaders wat nog soms hinkering na die dinge wat verby is wakker maak. Sien u hoe hopeloos raak die toestand wanneer mense stadig aan God se pad verlaat en hom begin vervang met eie gode waarop daar nou vertrou word. Later is al wat daarvan so 'n godsdiens oorbly die hopelose sit en wag vir een of ander teken of 'n wonder. Dit deur God se pad verlaat word.
Maar nou kan ons die tweede plek verder gaan, door te kyk in so'n situasie, hoe lyk die wonderlike plan wat God het, om hieruit bevry te word. Nou, laat ons sommer dadelik sê, hierdie toedrag van sake is glad nie Godse wil nie, en ook glad nie Godse plan vir Israel nie. Daarom leer ons die verbondsgod ken as die een wat uit groot genade en liefde sy kind, sy kinders kom besoek. En hy, broeder en sister, werk ook heeltemal anders as wat mense dink of wat mense dikwels verwag. Kyk nou net, daar gebeur toe nie een wonderwerk of enige iets wat na 'n toorkunsie lyk nie. Nee, God kom praat met sy kind. Hy stuur sy profeet om sy wil bekend te maak. Hy stuur ook sy engel om te kom verduidelik precies hoe sy plan werk. En dan kom die verrassende. Godse bevrydingsplan werk deur mense. Dit werk in Godse krag, maar deur mense. Godse mense. En daarom begin die engel deur vir Gideon te sê, die Heere is by jou. Jy sien, broeder en sister, dit is menslik om in jouself te twyfel. Maar dit is sonde om in God te twyfel. Want daar lê die verskil tussen twyfel en ongeloof. God werk deur gewone mense in hulle eie omstandighede, met hulle eie gevoelens, maar hy beklee so 'n mens met 'n sin vir regverdigheid, met moed en met liefde vir dit wat God wil hê. In die groet van die engel noem hy vir Gideon dapper man. Is dit nie ironies nie? Die een wat daar laag lê, wat wegkruip in die parskuip, hy word dapper man genoem. Dit is dus duidelik dat God vir Gideon heeltemal anders sien as wat hy homself of sy mense hom beskou. Maar Gideon moet baie mooi kyk. Hy is nie alleen soos wat hy vermoed het nie. Hierdie engel se woorde laat vir Gideon weer nuut dink oor dinge. Hierdie verskyning laat vir Gideon besef, daar is 'n God wat mag het en wat by my is. Stadig aan word daar nou iets wakker in hierdie seun uit Manasse. God se stem laat hom ook vra na die diens en die offer aan God. En dit laat hom ook heeltemal anders kyk na homself. En wanneer daardie vuur uit die rots vir hom wys dat God sy offer genadig aanskou en gunstig is, is Gideon totaal oorweldig. God leef. Ek het hom gesien. Ek, die twyfelaar, is deur sy stem bewus gemaak van wie hy is, maar ook van wie ek is.
het God gezien. Nou is die vraag, zal dit die laatste ding wees wat met mij in die leven gebeurt? Want kijk, om God te zien is om daarna te sterven. Geen zondaar kan God zien en blij leef nie. Dit het ons al in Moses' leven geleerd. Maar dadelijk sê die Heere vir Gideon, nee, jy sal nie sterf nie. Want jy sien, broeder en sister, Godse wonderlijke plan vir bevrijding hou juist nie in dat Godse kinders moet sterf nie. Dis die genade wat Gideon moet raak sien. Hy moet dus leer om in Godse plan te glo. Wanneer hy op God leer vertrouw, sal sy vertrouwen in Godse plan ook werk. Daar die mens sal ook vir God kan werk. Kijk net, Godse plan is niet om die mens te laat sterf of om die mens te vernietig nie. God wil ook nie sy volk, sy mense vernietig nie. Nee, hy versterk hulle, hy roep hulle. En daarom, broeder en sister, kan ons in die derde plek nou luister na hierdie roeping, wanneer ons die duidelike opdragte vir Godse kind van nader beskou. Nou, hierdie teespoed wat Gideon en sy mense beleef het, het hulle eindelijk soveel hoop laat verloor. Wanneer die uitsig donker word, dan raak die vertrouwen weg. Maar God is dikwijls die heel naaste wanneer die swaar kry op sy grootste is. Daarom begin Gideon besef dat hy nie vir wonders of vir sensasie moet wag om rigting te vind nie. Nee, nee, nee. God ken sy kind sy sterkpunte. By God tel dit wat mense sê of dit wat jy besit of die posisie wat jy bekleed, vir hom tel dit glad nie. Want weet jy, wat God sê, dit is wat tel. Sy roeping, sy opdragte, dit weeg. Sy dienstneg moet net na sy stem luister. En dan sal so mens groot dinge doen. Al lyk die wêreld soms of dit andersom werk. Broeder en sister, ons leef in 'n tyd waar daar baie ongelowiges is wat hulle self as klein gooitjies sien. Hulle dink hulle kan alles vermag en hulle mag alles doen. Maar aan die ander kant is daar ook baie gewone alledaagse mense wat hulle self nou weer heeltemal onderskat. En dit maak dat hulle later aan niks meer wil doen nie. Wegkruip. Maar net probeer oorleef. En glad nie meer hulle roeping en hulle potensiaal vervul of hoegenaamd bereik nie. In Gideonse lewe het die engelse verskyning sy oë geopen. Daar die engel wat hier in Rigter 6 vers 14 vir ons geteken word, is die Here Jesus self. Hierdie is een
van die bekende verschijnings van die tweede persoon van die goddelijke drie eenheid in die Oude Testament. Jezus zelf komt met andere woorden om hier vir Gideon te roep. En Jezus zelf zou later weer komen om een offer te brengen. Nog een offer wat voor God aannemelijk is. Die groot offer wat voor elke kind van de Heere zou wijs dat jij zal leven. Dat jij zal leven al het jij verdien om te sterven. Meer nog, jij zal in Godse dienst staan om deel te wees van die uitdra van daar die plan wat vir so baie van hulle bevrijding sal vertel. Broeder en sister, daar waar jy laag lê in jou eie vrese, besig om maar ietsie by mekaar te probeer kry om lichaam en siel aan mekaar te hou, dis daar wat die Heere vandag weer met jou kom praat. Kom, dapper kind, kyk op na die engel, luister na die plan wat hy vir jou lewe het. Hy gee jou krag, die vuur van Godse toren het reeds die offer wat gebring is, aangeneem vir jou. En jou opdracht is nou duidelik. Gaan in my krag. Ek stuur jou. Jou en jou geloofsgenote se bevryding hou duidelike opdragte in vir elke gelowige. Amen. Kom ons dank saam. Ons hemelse Vader, op hierdie wonderlike rustdag is het vir ons een groot voorreg om ons oë voor U te kan sluit, om U te loof en te prys vir U liefde en U genade. Ons dank U dat ons weer ons kon verheug in die bediening van U woord, dat ons kan voel hoe dat U neerbuig en ons aanraak, ons kom besoek en met U Heilige Gees oplig daar waar ons in vrees en onzekerheid leef. Ons dank U vir die offer wat U welgevallig is van U Seun Jesus Christus. Heere, onze God, lei ons in hierdie dag, seën ons en ons geliefdes, en hou ons veilig. Ons vra dit in ons Here Jesus Christus se naam. Amen. Ek dank U dat U ingeskakel het en my beste wense vergesel U. Tot ziens.